Hallo julle, ek is Benny van Softvee. Ons staan hier met Arno Du Plessis, Arno Du Plessis Wildveilings. Ons het die jaar 4 veilings saam met hom gedoen wat 'n groot sukses was en weer eens vandag het ons gesien die kwaliteit bokke wat jy vandag op aanbod gehad het. Arno, sê bietjie vir ons, hoe is jou gevoel oor die jaar? Hoe was die veilings? Jesus Benny, nee, ons is verbaas met die ondersteuning en die kwaliteit van die bokke die jaar was besonder met al die boere wat verkoop het en waarby ons gevang het, en ek dink die wildbedryf is op 'n baie goeie plek huidiglik en die aanvraag is baie hoog en ek dink ons fabrieke aan die agterkant wat besig is om te teel word besonder, soos ons sien sommer waar horinglentes al is op springbokramme het ons vandag weer gesien wat beteken horinglente. So nee, dis lekker vir ons om sulke kwaliteit bokke aan te bied en ek moet sê die ondersteuning hierdie jaar was besonder geweest en ons moet daarmee vir almal dankie sê daarvoor. Arno, sê dan ook bietjie vir my volgende jaar, het ouens weer vir 4 veilings, waarvoor kan die mense uitsien? Nee, ons is weer in vir 4 veilings volgende jaar. Ons eerste een begin ek dink die eerste Saterdag in Maart, trofeeveiling en presies dieselfde as die jaar. Kwaliteit sal elke jaar net verbeter en ek dink met die versekering wat aangeheg is by die veiling maak dit ook besonder, want dit gee die kopers ook 'n goeie hart om te koop as hy weet sy bok is verseker. Arno, baie dankie dat ons kon deel wees van jou veilings die jaar en ons sien uit na volgende jaar en ja, alle voorspoed. Dankie julle hoor. Dankie.